Dis 'n week waar spanning hoog loop by binnelanders. Dreigemente word ernstiger, verhoudings raak deurmekaar en 'n skietvoorval gooi almal in paniek. Hou vas, hier is jou voorskou vir 9 tot 13 Maart 2026. Dis Jock en jy kyk TV Praatjies vir al die drama, geheime en groot onthullings. Teken in, druk die klokkie en kom ons begin. Maandag 9 Maart 2026. Joe ontvang nog 'n dreigement en die keer begin hy ernstig paniekbevange raak dat iemand se lewe in gevaar is. Nicolette besef uiteindelik dat sy nie net Ys se vriend wil wees nie, maar is dit dalk te laat? Hoop nie so nie. Intussen probeer Naomi alles in haar vermoë om 'n verjaardagpartytjie van totale chaos te red. Dinsdag 10 Maart 2026. Joe besluit hy gaan die bote situasie op sy eie hanteer sonder hulp. Hannah vier haar 11de verjaarsdag, maar die vreugde is kort Sondag wanneer Tertius onverwags terugkeer. En dan, 'n skietvoorval laat almal by binnelanders in absolute paniek. Woensdag 11 Maart 2026. Talia ontdek dat Tracy nie saam met Tertius teruggekeer het nie, maar hoekom? Jackie maak haar gevoelens kristalhelder sonder om doekies om te draai. Joe begin intussen 'n teorie vorm oor wat werklik met Botus gebeur het. Donderdag 12 Maart 2026. Joe en Petrus sit koppe bymekaar om die raaisel rondom Botus op te los. Jackie en haar sogenaamde partner se geheime plan teen Louis word ontbloot en Naomi is in die middel daarvan vasgevang. Ys en Nicolette raak al hoe meer bekommerd oor Tertius se gedrag. Vrydag 13 Maart 2026. Hannah is skielik baie gretig om skool toe te gaan en neem haar foon saam. Wat steek sy weg? Ys konfronteer Tertius oor Tracy en Joe en Petro begin vrees dat Max dalk iets gedoen het wat hy nie moes nie. Dis 'n week vol geheime, konfrontasies en gevaar wat alles kan verander. Wie praat die waarheid en wie steek iets weg? As jy nie die drama wil misloop nie, teken in, druk die klokkie en kom gesels saam met my hieronder. Ek's Jock en jy kyk TV Praatjies.